So het ons aan die einde van Oktober gekom en ons gaan nou vir die laaste keer kyk na tyd. Tyd in jou huwelik. Wees bedag daarop dat julle nie mekaar verloor as gevolg van dinge wat julle doodeenvoudig besig hou nie. Dis nodig om tyd te spandeer aan vele dinge. So is meeste huwelike se realiteit dat man en vrou werk, wat beteken die werk vat baie van jou tyd. Maar dan is daar ook ander dinge wat jou tyd gaan verg. Familie het tyd nodig, kinders het baie tyd nodig, vriende het tyd nodig. En dan het julle saam tyd nodig. In enige gebalanseerde huwelik is dit nodig dat daar 'n mengsel sal wees van hierdie tyd. Vir 'n gelukkige huwelik en 'n suksesvolle huwelik het julle twee nodig om dan juis oor hierdie tyd te kommunikeer. Daar moet tyd spandeer word aan kinders, aan werk, aan familie, aan vriende. Maar moenie dat dit al julle tyd opslurp nie. Wanneer julle al hierdie dinge gedoen het, is dit baie keer nodig om vir die kinders te sê, nou is dit ons twee se tyd. Om vir ouma en oupa te sê, ons gaan vir julle die kinders bring om vir julle te kom kuier en dan gaan ons twee tyd saam spandeer. Dis baie keer nodig om vir vriende te sê, dankie, ons het verlede week gebraai saam met julle. Hierdie naweek het ons nie tyd om saam met julle te kuier nie. Ons twee doen hierdie naweek iets alleen, net ons twee. En ek kan jou waarborg, niemand gaan julle kwalik neem nie, want julle twee se spesiale tyd saam is tot voordeel van almal van hulle, nie net julle twee nie. Geniet julle tyd saam. Julle twee het 'n reg op tyd saam alleen spandeer.